Sewenwacht Lifestyle Estate is jou aftreegeleentheid in die Wynland, naby winkelsentrums, hospitale, kerke en die prentjie mooi Stellenbosch. Dis 'n gevestigde ontwikkeling met 'n diensentrum en operasionele sorgfasiliteit. Beleef 'n rustige aftrede by die bekroonde 200 jaar oue Sewenwacht Wynlandgoed en geniet gehalte, sekuriteit en vele ander geriewe vir volle gemoedsrus vir die toekoms, omring deur die natuurskoon en skilderagtige uitsigte van die gesogte adres. 2 en 3 slaapkamer losstaande simplex eenhede is te koop direk by die ontwikkelaar, dus is daar geen hereregte betaalbaar. Kleiner een slaapkamer en eenman woonstelle is te koop of te huur. Woonstelle in bystandsorg is ook te huur. Onmiddellike okkupasie in die totale ontwikkeling is moontlik. Skakel die nommer op die skerm of besoek sewenwachtlifestyleestate.co.za vir meer inligting. Sewenwacht Lifestyle Estate is ontwikkel deur MSP, gerugsteun deur Old Mutual en verkope word behartig deur die bedryfsleiers Nelly van Staden Eiendomme.